Heere ons God, ons kom naar U toe in die naam van Jezus Christus, ons Verlosser, en door die kracht van de Heilige Geest. Ons kom U te aanbid, Vader, en aan U al die eer en die lof van ons harte toe te brengen. U het ons vanmiddag bij elkaar geroep, die dag, twee dagen, niet omdat het voor ons lekker is om dit te doen, nie, want ons treur door de kerk, wat dreig om die rechte pad te verloor. En ons weet, Heere, U ken ons allemaal. U oordeel nie soos mense as gevolg van die buitenkant nie, maar U kyk binnenkant in ons harte. En ons bid dat U hierdie twee dae in ons harte sal waarheid gee, richting gee, dat U vir ons wysheid sal skenk. Heere, as ons menselijke plannen maak vir die kerk, U kerk, dan wil ons vir U sê, as dit nie reg is nie, verbreek U dit toch self. Maar as ons recht doen, Heere, sien ons dan, laat U naam geheilig word, U koninkryk kom, U wil geskied, hier op aarde net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelijkse brood, vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die kracht en die heerlijkheid, tot in ewigheid. Amen. Goeiedag my Afrikaanse Christenvriende en welkom terug hier by Evangeliese Platform. Vriende, ek het die groot voorreg om in Pretoria te wees by 'n groot konferensie, die familie van behoudende gereformeerde kerke en lidmate. Die 21ste, 22ste Juli kom hulle by mekaar en hulle gaan gesels oor die pad vorentoe, terugkeer na die woord van God, nasionaal gemeentes uit die Kaap, uit Natal, uit die Vrystaat, ek denk daar is uit Namibië mense hier, klompsprekers wat gaan optree. En ons wil werkelijk vir julle moed gee en bemoedig, en ek gaan so 'n paar gesprekke hê met van die predikante wat hier optree, om jou te probeer bemoedig. So kom saam met my, as ons bietjie gesels met 'n klomp predikante, om te hoor hoe die Here hulle gered en waarom is hulle opgewonde om by hierdie konferensie vandag te wees. Dominee Piet Otto, is 'n groot voorreg dat ek met u gaan gesels. Vertel vir ons eerstens kortliks, hoe het die Here u gered? Jong, dit is een baie prachtige story in my eie lewe. Staan het 9 gewees, april maand gewees, 1972. Ons is op een sendingstasie, een schoolgroep wat uitgegaan het so en toe. Was sondagochtend gewees, onderwijzer het gesê, julle moet gaan bybelstudie doen. Julle moet gaan stilte tyd hou, is eindelijk nou die rechte woorde. En ek het daar rondgestap en ek het nie eindelijk mooi geweet wat beteken dit nie. Ergens was daar bos gewees met 'n bietjie koelte, want die sonnetjie het so opgekom. Ek het onder die bos gaan sit, die bybel oopgemaak en so rondgeblaai. En nie eindelijk geweet wat om te lees nie. En ek kom af op Openbaring 3 vers 20 wat sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. En die oomblik toe dit gebeur, toe ervaar ek dat iemand anders dit vir my sê, dat dit nie iets is in my brein nie, wat woorde sê nie. Maar dit is ook nie 'n hoorbare stem nie, maar dit is nie ek wat dit sê nie. Dit word vir my gegee. En die oomblik toe ek die stem hoor, toe kom daar 'n sonde besef oor my lewe, wat ek in trane uitgebarst het, heeltemal op my eie, niemand nabij gewees nie, niemand het my tot bekering gebring of enig iets nie. En toe ek by die huis kom, toe het ek achtergekom uiteindelik, maar dit wat met my gebeur het, was my bekering gewees, en toe het ek die Pinkster in die kerk gaan bid, een aand, as dan het 9 seun heel achter gaan sit, want die groot mense was nou daar, en toe het ek opgestaan en gebid, en gesê, vir die Here gesê, ek dank om dat hy my die modderslik van die lewe uit opgetel het. En die volgende dag kom een van die onderwijzers by my en sê, jy wat gisterand gebid? Ek sê, ja. Hy sê, maak doggies lang hulle Christen. So ek het 'n goeie christelike opvoeding gehad, maar my ontmoeting met die Here was 'n redding uit die slik van sonde uit. Prys die Here, prys die Here. Sê vir ons kortliks, waarom is u opgewonde om hier te wees by hierdie byeenkoms? Ek is opgewonde omdat dit deel van God se agenda en sy plan met hierdie wêreld is. En dat ek as een eenvoudige mensie, wat ergens die stem van die Here, die roepstem van die Here gehoor, deel van die proces kan wees. En ek kan nie alles voorspel precies hoe dit vorentoe gaan uitwerk nie, maar ek weet wat gaan gebeur is omdat ons die aangesig van die Here soek, is dat ons op die plek kan uitkom waar God ons wil hê
as ons na hom gaan luister in hierdie tyd. Dominee Piet, is 'n groot voorreg. Dankie vir die gesels. My voorreg. Dominee Wiam de Beer van Standerton. Ja. Koffie studeer. Vertel vir ons hoe die Here jou gered. Hy het my gered deur sy seun Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het. En die wete dat ons vrygekoop is deur daai kosbare bloed en dat sy liggaam vir my gebreek is dat ek heel kan word en dat ek skoon gewas kan wees en witter as wol, witter as sneeu en dis ongelooflik en weer eens nie uit myself nie maar alleen uit hierdie groot groot genade wat die Here aan ons kom bewys het. Prys die Here. Waarom is jy opgewonde om juist by hierdie bijeenkomst te wees? Ja, verder ek moet sê die afgelope 2 jaar wat ons maar in gesprekke getree het met weet tussen Kairos netwerk en ons as jong leraars het vir my so geweldig opgewonde begin maak om te weet dat daar enersdenkende predikante is, leiers in gemeentes en hoe ons bereid is om hande te vat en die ekstra myl te stap en om hande of om hande vuil te maak, moue op te rol en werklik die evangelie te gaan uitleef en te gaan doen en dis wat my opgewonde maak om te weet dat al is ons 'n klein plattelandse dorpie, weet hoe baie keer ons is afgeleë dat daar steeds erns gemaak word ook om ons te bereik en om ons belang op die hart te dra. So hierdie geleentheid, hierdie familiebijeenkoms maak my geweldig opgewonde om te weet ons vat hande en jy voel nie een kant nie, jy weet, jy voel dat jy behoort, jy is betrokke. En ek moet sê, dit is wat my geweldig opgewonde maak ook oor nie net vandag nie en môre nie, maar natuurlik die pad vorentoe wat die Here vir ons voorberei het natuurlik. So ons is geweldig, geweldig opgewonde om hande te vat en ja, dit maak my opgewonde. Dit maak my geweldig opgewonde. Jan, prys die roep, dit gaan 'n goeie konferensie wees. Dominee David de Wet, is uit die Ooskaap, Willowmore. Vertel vir ons, hoe het die Here u gered? Nee, dit is 'n baie lang story, want ek het as kind in 'n huis groot geword waar my pa en ma die Here gedien het. En my pa was as onderwyser vir jare betrokke by die CSV en CSV kampe. En my ouma by die kampe het oom Frikkie en tannie Esperans dikwels opgetree daar op Maselspoort en ek kan spesifiek onthou, ek was nog seker so dit staan 4 of 5 toe dan Frikkie een keer gepreek die Sondag oor Psalm 1 die 2W en hy het so begin, hy het gesê wat sou die opskrif gewees as die duiwel die psalm geskryf het? Regtig? Die 3W. Wow. En ek dink dit was 'n keerpunt in my lewe. Nou goed, ek het die Here gedien as kind en nou toe ek nou later besluit om of die Here het vir my oortuig om bediening toe te gaan. Prys die Here, prys die Here. Waarom is u opgewonde om hier vandag te wees? Kyk, ek het net vanoggend byvoorbeeld weer op die internet het iemand vir my 'n stukkie gestuur oor PCs in Amerika. En toe besef ek maar, dis presies die probleem wat ons mee het, dat dit kerke is wat sê progressive Christianity. En die progressive Christianity is maar net 'n stelsel om te sê ons glo nie meer in die Bybel nie. Ja. Ons glo in Christus, maar dis wat hulle sê. Die kernpunte waaroor dit gaan vir praktiese Christenskap het die wêreld gekaap. En pas dit die hele tyd aan, pas die hele tyd aan by die kultuur. Dit pas gedurig aan by die kultuur. Ons het natuurlik in die NG Kerk met 'n probleem. Want ons het 'n liberale teologie al van die vorige 2 eeue. Ja. En dit was apartheid. Was absoluut dieselfde idee van volksteologie. Dat dit bo kan die Christenskap staan. En Prof. Willejonker het daarteen opgestaan en gewaarsku. Ja, maar ek meen voor hom ook. B.B. Keet. Keet het alreeds daaroor geskryf. En ek meen, dis maar die probleem. En ek glo net, die kerk wat by die waarheid bly, word al kleiner. Ja. En dit is nou maar waaroor ons hier is. En ek is opgewonde dat ons in 'n rigting ingaan. Ons sal maar sien wat gebeur. Baie dankie. Ag, as die Here wil moet ons langer kuier oor my oupa en ouma. Wat 'n voorreg. Ja, ek moet daarom net noem.
Oma Haman. Oma Haman. Ek het haar één keer ontmoet als kind. Toen was ek so klein seentjie, toen gaan ons daar by oom Frikkie hulle aan op. Barkley West. My ma het op bekering gekom in Barkley West, op die sinkdak. Sy was die rebelse tiener van die drie. En om Johannes Kelber het haar daar een dag in die kombuis, teen die muur vastgedruk en gesê, van vandag af gaan ek vir jou bid, totdat die Here jou red, in Barkley West. Nee, maar ons het één keer daar aangekom, en toe oma Haman, ja, en ek het nog vir Tannie Zefnie ook ontmoet, en oma Haman het vir my gesê, wat is jou naam? Ek sê, Dawie. Ze sê, ek sal vir jou bid, want David van die Bijbel is die Here se liefling gewees. Iets van die aard. Ek het achterna gedink, ja, dit is seker omdat oma Haman vir my so gebid het, dat ek bid. En hulle het toe die moedersgebedsbond begin. Ja. Moeders van reg oor Suid-Afrika, sy het geskryf vir Andrew Murray, en gevra, ja, wat moet ons doen? En toe het hulle een netwerk van moeders wat bid vir hulle kinders en vir mense wat swaar kry in die kerk. Ja, so, dit sal ek altyd onthou. Alle lof en eer aan die Here. Dis 'n voorreg om saam met u hier te mag wees en ons vertrou die Here vir ware reformatie. Ag, baie dankie. Dominee Deboah de Tooi van die Vrystaat, baie dankie dat ons kan gesels. Vertel gou eers vir ons, hoe het die Here u gered? Herdie, ja, ek is in een goeie NG-huis groot geworden. Soos Louis Malherbe sê, dan word jy ons nou in die bakkerij gebore, dan sê jy brood. Maar so ek het, noem het maar, Timoteus pad geloop aanvankelijk. En toe vir een lang tyd in my jeug, in my studentenjaar, het ek een whatever gesindheid gehad in die Here. Jy weet, my eie pad maar bietjie geloop, maar nooit heeltemal weg van die Here af nie. En toe ja, hier in die, by die vroeg dertigs, het ons in ons huwelik, ek en my vrou, het ons uit mekaar gedryf. En op een dag, toe breek die Here my hart, as gevolg daarvan, ek en my vrou saam voor die Here. En dit was eintlik dan nou my, ek sal sê, my eerste ware terugkeer na die Here toe. En toe, so 7 jaar later, roep die Here my om voltyds teologie te gaan swat. Net daarna, na ek die diepe inkeer na die Here toe gehad het, ek het so dadelijk vir die Here gevra, ek wil sommer vir hom gaan sending werk doen of iets, jy weet, daai opgewondenheid. Maar toe kies hulle my by die kerk op daai stadium op 31 as 'n leierouderling, wat nie normaal is nie. En toe in 2002, toe roep die Here my voltyds vir die bediening met 'n stuk, geweldige stuk, 'n visie begin van die Here, roeping begin ons maar altyd met 'n ontevredenheid met die status quo. En toe roep die Here my Stellenbosch voltyds, 6 jaar, met my hele gesin. En ja, daar het ek elke dag tot bekering gekom, tussen die ander type teologie wat daar gedoseer is. Maar ja, dit is basis my pad tot daar. Prys die Here. As die Here wil, moet ons 'n programmetjie daaroor doen, jou tyd by Stellenbosch. Hmm. Maar kom ons vra die net 'n ander vraag gou. Wat maak jou opgewonde oor wat hier gebeur het met hierdie konferensie? Ja. Weet jy, ek is nog in afwagting vir die finale waar dit uiteindelik gaan uitkom. Maar van die begin af was my verwagting gewees dat ons werklik niemand het weer gaan praat nie, maar dat daar daadwerklik, ek is over praktiese uitkomste, dat ek gehoop het en vertrou dat hier iets prakties hier gaan uitkom, dat daar iets konkreet sal wees wat wie ook al van die mense wat nie hier is nie en gemeentes wat met verwagting daar buite wag vir die uitkomst, dat dit vir hulle ook opgewonde sal maak of een nieuwe hoop sal gee, want die mense daar buite wat behoudend is en wat weet van alles wat in die kerk gebeur, se moed lê laag. Ja. Baie van hulle se predikante is nie daar nie en hulle sit in gemeentes vasgevang. Baie predikante sit in die situasie, hulle kerkraad blok dit of hoe dit ook al sy. So dit is om hoop net vir mense hoop te gee, dat die Here het een nieuwe pad. In Jesaja wat die Here gesê het, kyk, ek gaan iets niets doen en staan op die punt om te gebeur, ek gaan stroom my lewende water in die woestyn gee. So dis my verwagting dat die Here iets niets gaan doen. Stroom my nuwe lewende water, prys die Here daarvoor. Okay. Dominee Pieter Nel van yes. Roodepoort, baie welkom. Sê gou vir ons, hoe het die Here jou gered?
Ek was in standaard 7, of vandag graad 9, en op een KIA kamp. Ek het een pel gehad wat naar die KIA toe gegaan het, en ek wou niks weet van die KIA af nie, en het my anhou pes en anhou hara, en vir my gesê, asseblief, kom naar die kamp toe. En hy het my op die einde by die kamp gekry, en vir my gesê, nee, ons gaan droog maak, ons gaan aanjaag, ons gaan allerhande stoute goed doen, en skeerskuim, en mense se ore spuit, en sulke goed. En so kry my toe op die kamp, en ons het een ouderling gehad wat gepreek het op die kamp, en nou maar die Engelse woord te gebruik op die saterdagochtend, het was die 23ste Oktober 1982, 10 uur die ochend, kan nou precies die dag en datum en tyd onthou, toe het hy een altar call, soos hulle in Engels sê, en gee geleentheid vir 'n oorgawe, en daar het ek my hart en my lewe vir die Here gegee. En toe daarna die begeerte maar begin groei om vir die Here te werk, en op daai stadium die enigste manier wat jy van weet hoe om vir die Here te werk is om nou maar 'n predikant te word, maar dis waar ek my hart en my lewe vir die Here gegee het. So ek het in standaard 7 op 'n KIA kamp in die NG Kerk het ek my hart en my lewe vir die Here gegee. Prys die Here. Sê vir ons in kort, wat maak jou opgewonde? Ons weet mense verskil oor sekere dinge, wat ja. Maar wat maak jou opgewonde oor wat jy beleef het die afgelope 2 dae? Ek moet sê, dat die voorleggings was vir my baie goed, wel deur dag. Natuurlijk, ek het van kleins af groot geword, ons het 'n predikant gehad, ek onthou nie baie van wat hy gesê het nie, maar in baie van die preek het hy gesê, sola scriptura, en alhoewel ek nie in die begin geweet het wat het beteken nie, weet ek nou vandag, maar daar was my 'n groot klem op, terug na die woord, ja. Fokus op die woord, wees woordgetrou, wat in 'n mens hart leef, en dit is, jy weet soos wat hulle beeste een brandmerk gee, ja. Jy weet nou ja, ek wil amper sê, dit is as van jonge ouderdom afgebrandmerk in my verhouding met die Here, so dit was my goed om dit net weer te hoor, maar dit het mens verwag, ja. Maar die voorleggings was my goed, was my wel deur dag, en dan baie keer, mens beleef sekere goeders in die kerk waaroor jy ongemaklik voel, maar mens doen nie noodwendig navorsing oor die agtergrond en die denke agter dit nie. En ek moet nogal sê, 'n klomp van die voorleggings het vir mense half net Engelse woord te gebruik, het framed it, net vir jou bietjie begrippe, betekenisse gegee aan sekere dinge wat jy beleef, maar jy het nie noodwendig altyd woorde daarvoor nie. Jy weet so, jy is ongemaklik met 'n ding, maar life happens, jy weet, jy is aan die gang besig, en dat jy noodwendig altyd tyd om te gaan dink, maar wat is dit precies wat my nou plan nie, maar dit het vir my baie woorde gegee vir tendense, strominge, nie net in die wereld nie, maar wat een invloed op die kerk het, correct. En vir my woorde gegee daarvoor. Ja. Dr. Diersom is 'n praatjie oor die verskillende soorte kerkordes, hiërargies wat van die Skotse traditie kom en die gereformeerde traditie, wat die plaaslike gemeente, dit het vir my nogal uitgestaan, die plaaslike gemeente is volwaardig kerk. Ja, ek dink nogal, dit het nogal sterk uitgekom, jy weet, aan die begin het hier die paus gehad, en hy het uitsprake gemaakt, en partij van hulle was verkeerd, en of nie helemaal in lijn met die woord nie, en toe die presbyteriale stelsel ontstaan, om dit een bietjie te ondervang. So ek dink nogal, iets daarvan het vir my nogal sterk deurgekom, die rol, die waarde, die belangrikheid van die presbyteriale stelsel, wat ek dink ons so bietjie in ons kerk begin verloor het, die synode het vir my so, of die algemene synode, en partijkie die bestuur daar rondom het, van amper so onbewustelik, maar so halwe pauslike rol begin vervul nie, en so net weer teruggryp na die presbyteriale stelsel, so dit het nogal vir my uitgestaan. Pieter, mag die Here jou sien in jou bediening, dankie vir jouself. Nee, so presies. Dr. Henrietta Klaasvind, dis 'n voorreg om Tannie in lewende lywe te ontmoet, ons kuier oor 'n paar jaar al. Ja. Wil Tannie vir ons eers vertel, hoe het die Here u gered? Verdie, ek was 'n dogtertjie van 8 jaar, in graad 2. Toe het die juffrou, ons het nog in die oud tyd daai Bybelklasse gehad, ne? Toe het sy gesê, ons kan ons hartjies vir liewe Jesus gee. En ons het op die plaas, het ons nie elektrisiteit gehad nie, ons het nog sulke olielampe gehad. En ek was so bang vir die donker en die goeders onder die bed, maar die Here lê op my hart, ek moet my hartjie vir liewe Jesus gee. En ek het al ons lamp, ek en my sussie het 'n kamer gedeel, en dan gaan daar die liggie van die lamp nog so om, voordat hy heeltemal dood gaan. En ek buig daar op my knietjies voor die bed, en ek sê, liewe Jesus, ek gee vandag my hartjie vir u. En daar kom so ontsettende blydskap. Weet jy wat is die wonderlike ding? Ek was nooit weer bang vir die donker nie. En ek was altyd bang om die later hoofstukke van
van Openbaring te lees. En ek het my Bybel hier, hy lê hier vandag, my eerste Bybel. Regtig? 1952, wat my mamie vir my gegee het. Ongelooflik. Want ek het so graag, ons het net een Bybel in die huis gehad, en dan gaan sê ek vir my mamie, kan ek asseblief die Bybel kry? Want ons het 'n kinderbybel ook gehad, maar ek wil 'n regte Bybel. Regte Bybel. Ah, oh, ja. My dogtertjie, ons kleintjie, ja. Ek het ook die kinderbybel met haar gelees, en ja. Sy het ook nou een jaar of twee terug haar hart vir die Here gegee. Toe sê sy ook, sy soek nou die groot mens Bybel. Oh, en ek is van toe af so lief vir die Here en vir sy woord. Prys die Here. Tannie, sê vir ons, waarom is Tannie opgewonde om hier vandag te wees? Weet jy, ek is opgewonde, want die Here het my oë hier in die 80er jare met die boek van Ferdinand Dust, die God van Jona. Dit het my ontsettend ontstel en ek was in 'n geloofskrisis oor dit wat ek daar, want hy het soos die slang gekom en gesê, kan dit wees, dat die slang groot genoeg kan wees om 'n mens in te sluk. Kan een boom oornag so groot word, dat mens in sy skade weer kan sit. En ek het 'n kinderlike geloof, dat die Here kan. En ek glo die Here open die mense oë al meer en meer. En so het dit gekom, dat ek in ander besorgde lidmate in 2010 'n boek geskryf het, die Trojaanse perd in die NG Kerk, en regtig van daardie tyd af, ek is nou 78 jaar oud, maar die Here het vir my gesê, dis nog nie tyd om op te hou nie, en daaroor is ek betrokke, en hierdie is vir my so 'n groot dag, 'n dag wat ons werklik na uitgesien het, so hartseer as wat dit is, want hier gaan verskillende opinies wees. Ek het in die 80er jare het ek die skering met die AP Kerk beleef. Groblersdal het basies in twee geskeer. En daarom weet ek van die hartseer wat daarmee saamgaan, maar ek is geweldig opgewonde. Die Here vat ons op 'n nuwe pad, 'n ongekarteerde pad. Soos hy nie vir Moses 'n kaart gegee het of vir Abraham 'n kaart gegee het nie, gee hy nie vir ons 'n kaart nie. Maar ons gaan tree vir tree in geloof voort. Prys die Here. Tannie, baie dankie. Dis so wonderlik om Tannie te sien. En ons vertrou die Here vir ware reformatie. Ag, baie dankie. Dankie, Ferdi. Dankie vir alles wat jy ook al gedoen het. Jou stryd. Dis 'n voorreg, dis 'n roeping, Tannie. Ja. Tot die eer en verheerliking van ons Here Jesus. Amen. Dankie, Tannie. Dominee Ensie Enslin van Kimberley. Ja. Wil u vir ons kortlik vertel, hoe het die Here u gered? Ferry, vinnig. Ek het binne in 'n Christelike huis groot geword, waar ek, toe my pa naweke sendingwerk gedoen het, het was ek die oukie wat die traktaatjies uitgedeel het. So, van kleins af het ek 'n passie vir die woord van die Here gehad, ons het met die Bybel groot geword. Ek was in die skool die good guy, maar wat hier gebeur het en wat hier gebeur het, het niemand geweet nie. Ek kon niemand ooit in die oë kyk nie. As ek met jou gepraat het, het ek so rondom jou gekyk. En in standaard 9 te roep hier in my om voltyds om te gaan leer as predikant binne die NG Kerk, met 'n spesifieke doel. Ek het van my klasmaats gesien wat verkeerde paaie geloop het, en die Here het my hele lewe omgekeer op 'n CSV kamp. Maar het is nie asof ek hom nie geken het nie, maar my lewe was nie in lyn met wat my belydenis was nie. Ja. En toe roep hy my, en toe sê ek vir hom, hy maak 'n fout, want ek kan mense nie in die oë kyk nie. Ek is te skaam, ek is ingetoe en teruggetrokke en alles, en hy het my so geskape, en nou ja, langs vir die kort, hy het my oortuig, dit werk nie so nie. Toe sê ek, maar dan moet hy my verander. Hy moet my vergewe, dat ek 16 jaar van my lewe gemors het, en dan moet hy my verander. En vandag babbel ek so, dat ek nie kan stil laat nie. Want die Here het my verander. En die hele proses het 11 jaar gevat, totdat ek klaar gestudeer het, maar deur die genade van die Here is ek hier. En wat my opgewonde maak, van die hier wees, by hierdie konferensie ja. Van familie van gereformeerde gemeentes, ja. Is, ek het gesê, gister was my wow, want vir die eerste keer het ek nie gisteraand weggestap en gesê, ag, hemel, toch, nou het ons weer net gepraat en gepraat, en dan gaan niks gebeur nie.
dinge is in plek gesit, hier gaan dinge gebeur. Die samenroepers is nou bij elkaar geroep, en. Terug naar die maar woord, terug naar ons belijdenis. Absoluut, terug naar die woord. Die eerste ding wat ik is nou in de Tweespan gemeente in Kimberley, en die eerste ding wat ek vir hulle geleer het, is Handelinge 17 vers 11. Nou, tot ja. Predikant en pastoor het nou al gesê, jong, ek kan nie onthou waar daar staan nie. Maar dat die lidmate moet weet, luister na wat enige mens sê, en gaan terug naar die woord en kyk of wat hy gesê het, die waarheid is. Die bereens wat na Paulus toets, dis reg, ja. Toets die mens aan die woord. Wat ons nou beleef is, jy toets die woord aan wat mense sê. Correct. En dis heeltemal op sy kop gedraai, en dit is nie van God nie, en dis nie tot eer van die Here nie. Ja. En daarom is ek opgewonde, want ons word gedwing deur die genade van die Here in hierdie situasie, om weer terug te komen en te sê, waar staan ek regtig voor die Here? En wat toon my liefde van Jezus in my lewe vir ander mense? Dominee Enslin, prys die Here. Very, baie dankie. Dominee PC Pretorius van Pretoria, vertel vir ons, hoe het die Here jou gered? Ach, Ferdie, sommer maar in kort, my verhaal begin eintlik al voor my geboorte, waar my ma was baie siek geweest, toe sy swanger was met my, en die dokters gesê dat sy Duitse mazels gehad, so die kans dat ek gaan doof, stom of blind wees, is baie, baie groot, en hulle moest besluit wat maak hulle, en my pa het vir my ma daai tyd gesê, nee, ons moet voortgaan, ons vertrou die Here, en ons glo dat hierdie kind gaan een groot impak maak in Godse koninkryk eendag. Wow. En toe ek op 'n jong ouderdom was, hierby standaard 4, standaard 5 rond, het my ma eendag, toe ek nie buite kon cricket oefen nie, want het gereen, toe sê sy vir my, sy vir my boeke van die Bybel leer in volgorde. En toe ons hulle klaar geleer het, en ek nou al 66 kan sê, toe sê ek vir my ma, ek wil vir die rest van my lewe met hierdie boek besig wees, en om vir mense leer. En so het die roeping maar net gebeur en gegroei in my hoërskooljare. En toe ek hier so by standaard 6-7 rond was, het ek geweet, ek wil graag predikant word. En ja, dis maar my roeping en dis maar wat die Here, ek glo, my voorgeroep het, en ons leef in sy genade. Prys die Here. Waarom is jy opgewonde om juist vandag by hierdie konferensie te wees? Wel, ek dink geleenthede soos hierdie is baie belangrik in die geskiedenis van ons tyd en in die geskiedenis van ons kerk. En ek glo dat daar 'n profetiese stem in ons land moet wees oor die waarheid. En oor om skrifgetrou te bly as kerk, dan kan ons daai stem wees. En dit maak my opgewonde dat ons kan deel wees van 'n beweging waar daar druk op gesit word op 'n vrysinnige en 'n liberale lees van die Bybel en teologie, en om nie meegesleer te word deur die wêreldse standaarde van wat is aanvaarbaar en wat nie. En ek glo dat die Here roep ons om ligdraers te wees in 'n korrupte en ontaarde wêreld. En dit maak my opgewonde om tye soos hierdie te koester en om deel te wees van iets. En ek hoop ons kan vorentoe gaan met dit en dit kan momentum bou. As ons na al die geskiedenisverhale kyk van reformatie en waar ouens 'n enorme impak gehad het in die wêreld, dink ek ons moet ons plek vol staan in geskiedenis. PC, prys die Here. Dis dankie, lekker broer. Om saam met jou hier te wees. Waardeer dit. Goed. Dankie. Okay. Dominee Smits Janse van Rensburg, Wes-Kaapenaar. Wil u vir ons vertel hoe die Here u gered? Ferdie, ek is een van die gelukkige ouens wat kan sê, en dis nie maar net 'n klisjé nie, dat ek in 'n verbondshuis groot geword het. Beide my ouers was toegewyde kinders van die Here gewees. My pa is dood toe ek 6 jaar oud was, maar my ma het ons groot gemaak in die weë van die Here. En dan is ek ook bevoorreg om te kan sê, ek het onderwysers, predikante en kategete gehad, wat regtig vir my gelei het om saam op die pad van die Here en sy woord te loop. En so het die roeping dan ook reeds gekom op skool, die oortuiging dat die Here my roep om voltyds in sy diens te staan. So is 'n genade storie van my geboorte af, my doop wat dit bevestig het, en tot waar ek vandag is, alles net genade, dat ek gered en geroep is. Prys die Here, mens het nie 'n dag en 'n datum nodig nie, God se verbond oor alle eeue, God se genade verbond, prys die Here daarvoor. Dominee Smit, sê vir ons, waarom is u opgewonde om hier vandag te wees? Ek het hierby betrokke geraak, laat ek eerlik wees, vanuit 'n bekommernis oor dinge wat gebeur in die kerk waarvoor ek so lief is. Vir my 'n afwatering van die woord, 'n wegbeweeg van die woord, 'n te tuisraak in die wêreld.
die Bijbel sê mys vir ons wat volgelinge van Jezus is vreemdelinge in die wereld. Ons is eerstens burgers van die Koninkryk, en dan is ons burgers van die wereld en van Suid-Afrika, waaroor ek baie trots is. Maar ons is eerstens burgers van die Koninkryk. En het voel vir my, ons het te gemakkelijk begin inpas in die patrone van die wereld, en ons ore nie meer gespits vir wat die woord ons leer nie. Ek is hier omdat ek wil meewerk en hoop en bid dat ons regtig hande kan vat om slegs in gehoorsaamheid aan die Here se woord te leef. Dis my gebed, en ek glo ook natuurlik, en dit sê ek vir jou uit my hart uit, dat die hervorming of die reformatie waarvoor ons hoop in die kerk alleen maar die vrug van die Gees kan wees. Dit is nie iets wat mense kan bewerk nie. God alleen kan dit deur sy Gees, deur sy woord bewerk. Dit beteken nie ons moet niks doen nie. As ons die ou sê ding van ons moet bid of ons moet spit, nee, ons moet bid en spit. Nou, ons is nou besig om al twee te doen met hierdie bijeenkomst ook. En dit is my gebed dat die Here self die goeie vrug hieruit na vore sal bring. Dominee Smits, prijs die Here, ons sien uit na 'n wonderlike konferensie. Baie dankie. Baie dankie vir die gesels. Baie dankie. Daniel Lou, jy is die seun van Dominee Jan Lou. Jan Lou, wat een van my wonderlike vriende was, hy is by die Here Jesus veilig aangekom, opgestaan vir die waarheid van die Here Jesus, en jy is ook baie bekend met die webtuiste wat jy het geloof, die Bybel. Sê gou vir my eerste, hoe het die Here jou gered? Verder, ek was baie geseend om in 'n Christelike huis groot te word, en dan was daar klomp trappe in die lewe, en ek het nie 'n datum nie, dit het soos trappe gebeur, wat my gebring het waar ek vandag is. Ach, dit was natuurlijk my persoonlike stilte tyd. Ach, in preke, en natuurlijk my ouers, vriende, predikante, YouTube, artikels. En ek wil ook sê, wat met jou gebeur het in 2016, was ook 'n belangrike ding. 2006, ja, wat my gebring het tot waar ek vandag is. Ja. Prys die Here. Sê gou net, wat maak jou opgewonde? Ek weet, dat is goed waaroor mense verskil, maar wat maak jou opgewonde oor wat hier gebeur het? Ja, dit was vir my 'n baie lekker geleentheid om al die mense wat die mense deur WhatsApp ken en deur telefoon oproepen, om hulle bietjie te sien in lewende lywe. Almal, niemand het dit besef, ek is so lank nie. Ek ook nie, jy is baie lang. En ek dink die hoogtepunt vir my was die teologiese opleiding. Goed. Ek dink ek het self ook 'n passie vir opleiding, vir mense in te lig met die webblad. Ek is self 'n sonnaarskool onderwyser. En daar gebeur goeders, en weet jy, Henk Stoker, wat van die gereformeerde kerk, wat my die, so mooi die groot prentjie sien, wat nie vastgevang is in 'n denominasie nie, wat so sy hand uitreik om saam te werk, dit is vir my baie, baie wonderlik. En ook, soos jy gesê het, daar's vrae en verskille, en dit was my lekker om te sien, dat ek nie die enigste een is, wat met vrae, wat nog vrae het nie. Daniel, my broer, baie dankie, prys die Here. Dit was lekker. Goed om jou te sien. Dit was lekker, jy terug is in die land. Dat is hy, wonderlik. Dr. Ger Diersema, groot voorreg om u te ontmoet, een van Prof. Willie Jonker se studente. Wil u vir ons kort sê, hoe het die Here u gered? Sjoe, ek het 'n paar keer in my lewe dramatiese omkeer belewenisse gehad. Ek kan onthou, ek was seker hier staan het een se beet, hy nou graad 2, en ons was kerk toe gewees, en ek weet die dominee, met dominee Badenhorst, hy het vreeslik ernstig die dag gepreek. En ek kan tot vandag toe onthou, hy het oor sondaars en christene gepreek. En dit het my aangegryp, en ek het so hangkassie dingetjie gehad, met twee dasse, so die deur oopmaak, en so spielkie en reelinkie, en
daar die een das gehang, want die aan die een aangehaad, ons kerk toe. Ek kan het ook met my das so losgemaak. En ek het gedink, ek nou bid. Sê, Here, maak my asseblief een sondaar, want ek wil nie een Christen wees nie. Rechtig. Ja, rechtig, want ek het, Christen was vir my so'n groot woord, dit het vir my geklink, dis die verkeerde een. Genade. Ja, nou sê jy, genade. Want jy hoef nie vir die Here die rechte woorde te gebruik nie. Hy weet wat die bedoeling van die harte is. Ach, sulke geleenthede was daar meer as een. Ja. En uiteindelik het u ook roeping gekry vir die bediening? Ja, by die, toe ek nou in die belydenis klas, ons het ook nou nog 14 dae katekisasie, jy het nou jou hele sondagskool loopbaan, maar hy 14 dae, toe was dit Dominee Piet Lou, en ook ernstig met ons gepraat, en toe het ek weer daar onder die indruk gekom van die erns van die saak en het my lewe ook weer, het ek my opnuut aan die Here toegewy en het die besef algaande by my gegroei dat ek tot die bediening moet toetree. Ek wou ingenieurswese gaan studeer. Ja. Dis hoe dit gebeur het. Wonderlik, wonderlik. Waarom is u opgewonde om vandag hier te wees? Ons bely en ons sing ook so 'n lied dat Christus self sy kerk in stand hou. Maar as ek dit sê, dan sê ek altyd vir mense, jy moet net nie een naam aan die kerk voeg nie. Want Christus hou nie die gereformeerde kerk, of die NG kerk, of die AP kerk, of die kerk. Daar is nie belofte dat hy dit in stand hou nie. Maar sy kerk. En mag hierdie dan nou ook een geleentheid wees waar hy sy kerk in stand hou. Van alle eeuwe. Ja. Ek gaan nou, as ek nou praat vanmiddag, dan gaan ek bietjie daarby uitkom. Dr. Gert, is een groot voorreg. Baie, baie dankie. Dankie, Ferdie. Dr. Bernhard Fikker, dis wonderlik om u te ontmoet in lewende lywe. Vertel vir ons eerstens, hoe het u by die Here uitgekom? Ek het by die Here gekom, deur ek in 'n Christelike familie gebore was. En my ma het gesukkel om kinders te kry, sy het baie gebid, en ek dink haar gebede voor geboorte en na geboorte het baie getel. So ek kan nie veel sê, ek is op daardie dag, daardie tyd, het ek my hart in die Here gegee nie, ek het maar gegroei in genade in die Here in. Prys die Here. Maar natuurlik, een mens moet een besluit maak, soos jy gaan, wil jy of wil jy nie? Wil jy die Here volg of wil jy nie? Ja. U is natuurlijk bekend ook dat u bereid is om in die koerante te skrywe, u het 'n program. Sê vir ons in kort, waarom is u opgewonde om hier te wees vandag? Ek is eintlik vreeslik opgewonde, want jy weet, daar was stadiums in my lang lewe waar die kerke redelik dood was, of so het voorgekom. Maar hier is 'n tipe van 'n baie belangrike herlewing, en is eintlik 'n terugkeer na die Bybel, terugkeer na Bybelse waarheid, En dit het ek nog nie eintlik so beleef in hierdie maat in die land, dat een hele groot kerkgenootskap sal baie van hulle besef, dat is dwaalleer. Voor die mense dit besef nie, nee, alles is reg in ons kerk en so, maar so besef die mense, dat is dwaalleer, moet omkeer en terugkeer aan die waarheid. Dr. Bernhard, dankie. Prys die Here. Dr. Anton Knoetse van Secunda, baie dankie dat ons met u kan gesels. Wil u vir ons eerstens net sê, hoe het die Here u gered? Ja, my ouers se voorbeeld het 'n wonderlike rol gespeel in my eie verstaan van my verlossing. Ek het hulle dikwels hoor bid in die aand en dat die Here dit gebruik in my eie hart om vir my ook die vraag te vra, wat gebeur met jou as jy te sterwe sou kom? En uiteindelik het ek deur Jesus kon aanvaar as my verlosser. Ek het die evangeliese beloftes kon verstaan,
en die feit dat Christus my plaasvervanger is, so vir my persoonlik, het die saaitjie waarskynlik begin groei omdat ouers hulle verbondsverantwoordelikheid teenoor my nagekom het. Prys die Here. Die konferensie het my opgewonde gemaak omdat ek sien mense wil graag saamwerk, wil graag saam met ons hande vat. Ek dink ons besef ons het 'n uitdaging in Suid-Afrika. Ons het mekaar nodig. Jy gaan nie as 'n individu op jou eie hierdie land se mense bereik nie. Maar ons kan dit doen as ons saamwerk. En ek dink die Gees van die Here wil graag hê ons moet as 'n liggaam funksioneer. Dit is nie maklik om jouself te sien as 'n oorblyfsel van 'n groot kerk nie. Maar ek dink dis 'n realiteit. Die Here het 'n behaag daarin om klein saakies te gebruik tot sy eer. En daarom sien ons uit ook na die pad vorentoe wat hy met ons gaan loop. Dankie dokter Anton. Baie dankie. Dankie, dit was 'n voorreg. Dominee Johan Koen van Burgersfort, baie welkom. Dis wonderlik om jou hier te hê. Die Here het jou gebruik om 'n besondere bydrae te maak by die Oostelike Sinode, onthou ek. Wil jy gou vir ons net sê eerstens hoe het die Here jou gered? Ja. Dis die mees opwindende verhaal wat ek seker kan vertel. Nee, dit het eenvoudig my ouers. My ouers het die Here lief gehad, gedien van kleins af, het ek groot geword met die woord van die Here. En ek onthou, ek was seker so hier in graad standaard 1 rond. En elke Saterdag het ons saam om die, as gesin, ons was 5 kinders saam om die tafel gesit. Ons sonnaskoollesse voorberei, my pa het sy les voorberei. En ek onthou die dag, terwyl my pa besig was met die Bybel, het ek net vir myself gesê, Here, maar ek wil u dien soos wat my pa u dien. Wow. En om dit te kan doen, is daar net een manier, en dit is ek met my hele lewe voor u uitstort. En net daar langs die tafel het ek my oë toegemaak vir die Here gesê, hier is ek. En ja, ernstig het God my net gekom en het hy iets nuuts in my lewe kom doen. Prys die Here, en later 'n roeping gekry, predikant geword. Ons sal eendag miskien daar wel lekker kan kuier. Ja. Maar kom ek vraag gou vir jou, wat het jou opgewonde gemaak? Ons weet daar is goed waaroor mense verskil onderling met goeders. Wat het jou opgewonde gemaak oor wat die afgelope 2 dae gebeur het? Ek dink wat vir my opgewonde maak is die fokus op die woord van God. As ons nie met die woord van die Here besig is en met die waarheid van die woord nie, dan is ons besig om onsself te terg. Dan is ons besig om kerk te speel. En ek dink die prominensie wat God se woord elke keer gekry het in 'n klomp gesprekke maak my opgewonde vir die pad vorentoe en vir dit wat die Here nuut wil kom doen in sy kerk. Johan, prys die Here. Baie dankie. Ons baie gaan eendag lekker saam kuier. Baie dankie. Seën vir jou, waardeer. Dankie. Prof Hoffie Hofmeyer, wat 'n voorreg om u weer na baie jare in lewende lywe te sien. Prof Hoffie, eerste vraagie, hoe het die Here u gered? Vir die iets baie besonders in my lewe. Ek wou aanvanklik regte gaan studeer het, maar ek het in my puberteitsjare het ek 'n baie rare siekte gehad wat die areas wat honger en slaap beheer oor een of ander rede en om een of ander rede geaffekteer het. Ek het byvoorbeeld in 'n week se slaap ingegaan vir 3 week, elke 3 weke byna, en in 'n week dan aan die slaap half geraak, 20 uit die 24 uur soos 'n baba, en net wakker geword om te eet. En deur die hele pragtige Samuel verhaal, aanvanklik het ek iets gehoor, gesê nee, dis nie vir my nie, tweede keer en die derde keer spreek Here, u dienskneg luister. En kan ek vir jou eerlik sê, die Here was vir my oneindig goed. Mense het ook jou pyn en jou seer in die lewe gehad, maar ek het geen regrets nie, no regrets, dat die Here my geroep het, en ek prys hom maar net altyd daarvoor. Prys die Here, prys die Here. Prof, en dan wat die konferensie betref, daar is verskillende standpunte, perspektiewe, maar daar was 'n paar dinge wat baie mooi uitgekom het, wat mense oor saamstem. Wil jy in kort net sê, wat maak jy opgewonde oor wat hier gebeur het, die afgelope 2 dae? Opgewonde woord en belydenis wat sentraal geplaas is weer opnuut. Ja. Tweede saak, die feit dat ons as 'n familie vanuit die NG Kerk, maar ook vanuit 'n hele aantal ander gereformeerde kerke wat op die woord en op die belydenis staan, saamgebindel is. En die feit dat dit nie maar net praat was nie, dat ja, dit nie maar net warre was nie, maar dat die daad by die woord gevoeg is. Ek is vol verwagting
eintlik bo verwagting dus. En ek dank die Here daarvoor. Prof Hoffie, baie, baie dankie. Wonderlik om jy weer te sien. Heerlik gewees. Sekte, seën vir jou ook, hoor. Mooi bly. Ook met jou besondere roeping terug hier in Suid-Afrika. Dankie, prof. Baie dankie, hoor. Groot. Dankie. Prof Sybrand Strauss, wat een groot voorreg om jy in levende lywe te sien. Ons het laas keer het ons baie, baie ver gewerk en die tannie het gehelp dat ons die opnames maak. Dis een wonderlike voorreg om jy hier in persoon te kan ontmoet. Wil jy vir ons net weer kort gegaan sê, hoe het die Here jy gered? Ferdie, ek is bly dat jy dit vir my vra, want ek wil graag die eer aan die Here gee vir ouers, 'n pa en 'n ma, wat hom geken het, en wat my van kleins af van hom geleer het. En ek kan nie vir jou dag en datum noem, wanneer ek my hart vir die Here gegee het nie, maar ek weet die Here het met my gewerk, van voor my geboorte af, tot vandag toe. En daarom is dit, as jy my vra, hoe is ek gered, dan sal ek sê, so is ek gered, langs die verbondsmatige lijn, soos wat die Here ook in sy woord beloof, die belofte is vir julle en vir julle kinders, vir allemaal wat daar ver is. Wonderlik, wonderlik. Professor, baie, baie dankie. Wil jy vir ons net dan in kort sê, wat maak jy opgewonde? Ons weet daar is verskille, paar aksentverskille ook onder die mense, ja, wat jy was, ja. maar wat maak jy opgewonde oor wat jy hier beleef het? Die meeste waarvoor ek die meeste opgewonde is dat ek in die NG Kerk kan hoor dat mense sê ons moet reformeer, ons moet die kerk hervorm, ons moet teruggaan na die woord en die belydenis. Dit is vir my soos musiek in my ore, Ferdie. En ek wens dat die kerk beluister daarna.